Nou sê mense vir my, Henny, jy ken nie my omstandighede nie. Dis nie maklik. Ek het niks om voor dankbaar te wees nie. Ek wil vandag vir jou sê, beslis het jy baie. Jy het gesondheid. Daar is altyd iets positiefs waar jy kan fokus. En onthou weer wat ek probeer sê. Hoe meer jy in dankbaarheid kan stap, hoe verander dit die frekwensie wat jy uitstuur, daai wat jy saai sê jy maai, law of attraction. Hoe meer ek kan positief stap, hoe meer kan positiewe goed gebeur. En onthou net gou weer wat ek sê is, ek sê nie jy moet tevrede wees met die regering wat geld steel of met die negatiewe goed en dankbaar wees daarvoor nie. Man, as jou wiel pap is, sê nie jy moet sê, "O, oh, ek is so dankbaar my wiel is pap" nie. Nee, jy moet nog steeds jou wiel omry. Maar wie wat terwyl jy omry, kan jy kies in watse gesindheid jy doen. Jy kan moan en groan en dan gaan jy nog jou vinger raak slaan met die jack of wat ook al. Of jy kan net daar sê, "Wie, ek is dankbaar. Ek het 'n spaarwiel." Nou dit gaan weer nie oor die spaarwiel, dit gaan oor in watter gesindheid plaas jy jouself.